Goeiemorgen. Ek hoop jy is vanoggend opgewonde. Ek is verseker opgewonde. Ek glo dat die Here met een en elkeen van ons moet praat en jy weet hoe is het met my. Ek sê nie is met allemaal so nie, maar wanneer ek by die Here intrek, dan praat hy eerste met my. Sorteer my uit en dan kan ek die boodskap bring en ek is vanoggend baie opgewonde en die tema van vanoggend is jou mandaat genereer krag. Jou mandaat genereer krag en ek weet nie wie van u kyk boksgevegte nie. Ek het dit al gesien, die ou het altyd so handdoekie. Ek het gewonder hoekom het hulle handdoekie, is om die sweet af te vee ook so, maar het u al gesien dat wanneer die een opponent opgee, dan doen hy dit. Hy gooi handdoek in. Het jy al gehoor van dit? Hy gooi handdoek in. Hy gooi handdoek in en dan dit is die teken dat dit vir hom verby is. Nou, wie van u was al daar? Esteties lyk die handdoekie nou nie mooi nie, maar wie van u was al daar op 'n plek waar u wou handdoek ingooi? Kan ek net sien. Ek weet julle mag nie praat nie. Steek net julle hande in die lig. OK. Prys die Here, dis nie net ek wat al op daai punt was nie, maar vanoggend is ek so opgewonde want ek het lekker vir myself gepreek en nou kan ek vir u ook preek en u bemoedig. En ek wil hê u moet asseblief saam met my blaai na 1 Konings 19. 1 Konings 19. Ek hoor bitter min mense blaai, maar ek seker julle julle selfone is oop daarso. En as jy pen en papier het, skryf het neer, 1 Konings 19. Jy hoef nie nou so toe te blaai nie, bly oop by 1 Konings 19, maar 1 Konings 18 is Elia besig om die name van die Baalse profete sleg te maak. Kom ons stel het so. Hy lok hulle uit, hy kom voor die volk, hy sê, hoe lang gaan julle nog op twee gedagtes hinker, as die Here God is, kies hom, maar as het Baal is, kies hom, en die volk is stoepstil. Hy spreek hulle patrone aan, hy sê, julle moet nou kies, en hulle weet nie, hulle is bietjie verward. En toe ken julle mos die verhaal van hoe hulle op die berg opgegaan het, en hoe die Baalse profete offer moes bring, maar die offers mag nie aan die brand gesteek word nie, en hoe die Baalse profete dansies gedoen het, en hoe Elia hulle gesê het, maar dalk slaap Baal, dalk moet julle bietjie harder gil, en hy het hulle regtig die vloer met hulle gevee. Mooie Afrikaanse woorde. En daar het absoluut niks gebeur nie. En die volgende oomblik bid Elia tot God en God antwoord met vuur uit die hemel uit, het verteer daai hele offer, die klippe, die water, alles. En Elia sê vir die volk, die hele volk val neer, hulle sê, die Here, hy is God, die Here, hy is God. Hy sê nou maar, gryp hierdie manne van Baal. Gryp hulle en hy het hulle allemaal om die lewe gebring. Dis die mooi woord. Hier is kinders. Maar die ou vertaling sê, hulle is geslag, al die Baalse profete. En nou kom ons hier so in 1 Konings 19. En ons kom ons lees van vers 1 af. En die opskrif is, Elia vlug vir Isebel en kom by die berg Horeb. En Agab het aan Isebel meegedeel alles wat Elia gedoen het, ja alles, hoe hy al die profete met die swaard gedood het. Daarop stuur Isebel 'n boodskapper na Elia om te sê, mag die gode so doen en so daaraan toedoen, sekerlik sal ek môre sulke tyd jou siel maak, soos die siel van een van hulle. Toe hy dit sien, het hy hom klaargemaak en terwille van sy lewe weggegaan, en toe hy by Berseba in Juda aangekom het, het hy sy dienaar daar laat agterbly, maar self het hy 'n dagreis ver in die woestyn ingegaan. Nou, dit is gewoonlik nie 'n goeie ding nie. As ouens so in die woestyn ingaan, dan gebeur daar goed. En onder 'n besembos gaan sit en gewens dat hy mag sterwe en hy het gesê, dit is genoeg, neem nou my siel weg, Here,
want ek is nie beter as my vaders nie. Nou, hy wil handdoek ingooi. Hy het gesê, is nou genoeg. Ek kan nou nie meer nie. Dis my so snaaks dat hy dit sê. Na so groot oorwinning. Raak hierdie man nou heeltemal, wat gaan aan met hom? Daarop gaan hy lê. Want dit is maar partykeer hoe ou voel, ne? Jy voel nie meer aangaan, dan gaan lê maar so bietjie. Partykeer is dit na sonndagmiddag ete, maar dit was nou nie die geval hier nie. Daarop gaan hy lê en raak onder 'n besembos aan die slaap en kyk, daar raak 'n engel hom aan en sê vir hom, staan op, eet. Toe hy opkyk, was daar aan sy komponente broodkoek op warm klippe gebak en 'n kruik water en hy het geëet en gedrink en weer gaan lê. En die engel van die Here het weer vir 'n tweede maal gekom en vir hom aangeraak en gesê, staan op, eet, anders is die pad vir jou te veel. Dit moet jy onderstreep of dit moet jy neerskryf. Staan op, eet, anders is die pad vir jou te veel. Hy het opgestaan en geëet en gedrink en deur die krag van die voedsel 40 dae en 40 nagte lank geloop tot by die berg van God, Horeb. Ek wil sulke kos hê. Ek wil sulke kos hê. En hy het daarna in Spilong gegaan, die nag daar oorgebly en kyk, die woord van die Here tot hom gekom en vir hom gesê, "Wat maak jy hier, Elia?" En hy antwoord, "Ek het baie geëiwer vir die Here, die God van die leerskare." Hy gee 'n pragtige toespraak. En hy kommunikeer sy emosies en sy gevoelens en die feite. Hy sê, ek het geëiwer vir die Here, die God van die leerskare, want die kinders van Israel het die verbond verlaat, die altaar afgebreek en die profete met die swaard gedood, sodat ek alleen oorgebly het, hulle soek my lewe om het weg te neem. Dit klink vir my soos 'n, met alle respek, 'n soppy story. Dis nie 'n opgewonde verhaal nie, dis 'n hartseer verhaal. Dis half, ek kry myself bietjie jammer. Ek weet, want ek doen dit baie keer. Maar in elk geval, die Here sê vir hom, en hy sê, gaan uit en staan op die berg voor die aangesig van die Here en kyk, die Here het verby gegaan terwyl 'n groot en sterk wind die berge skeer en die rotse verbreek voor die Here uit. In die wind was die Here nie. En na die wind het die aardbewing, en na die wind 'n aardbewing, in die aardbewing was die Here nie. En na die aardbewing 'n vuur, en in die vuur was die Here nie. En na die vuur was die gesuis van 'n sagte koelte. En toe Elia dit hoor, het hy sy gelaat met sy mantel toegedraai, en uitgegaan en in die ingang van die Spilong gaan staan, en daar kom 'n stem na hom wat sê, wat maak jy hier, Elia? En daar gee Elia weer sy verhaal, weer sy story, weer die feite, precies net soos die vorige keer. In vers 14, maar vers 15, maar die Here sê vir hom, ag toe maar Elia, het is alright, ek weet hoe jy voel, weet, rus maar nog 'n bietjie, lê maar nog 'n bietjie, o, excuse, dit staan nie daar nie. Daar staan, maar die Here sê vir hom, gaan terug op jou pad na die woestyn van Damaskus en gaan heen en salf Hasiel as koning oor Aram en Jehi, die seun van Nimsi, moet jy salf as koning oor Israel en Elisa, die seun van Safat, uit Abel-Mehola, moet jy self as profeet in jou plek. En die een wat van die swaard van Hasiel vry raak, hom sal jy doodmaak. En wat van die swaard van jy vry raak, hom sal Elisa doodmaak. Maar ek sal 7000 in Israel laat oorbly. Al die knieë wat nie voor Baal gekniel en elke mond wat hom nie gesoen het nie. Hy het daarvandaan weggegaan en Elisa die seun van Safat aangetref terwyl hy aan ploe was met 12 paar osse voor hom en self by die 12de paar was en Elia het hom verbygegaan en sy mantel op hom gewerp. Ons lees net tot daar. Almal kom by 'n punt. In hulle lewe waar dinge bietjie te veel raak. Waar 'n mens vol handdoek ingooi en tou opgooi. Dit maak nie saak wie jy is.
hoe oud jy is of waar jy is nie. Almal kom by so 'n punt waar jy nie meer kan sien om aan te gaan nie. Ek spreek het nie, ek sê dit net. En ons weet mos nou, party van julle was eerlik genoeg om te sê julle was al by so 'n punt. En ek sien paar jong mense hierso vanmôre. So dit is nie 'n uitsoekproses, laat dit net met 'n sekere mense gebeur nie. Dit gebeur met ons almal. Niks vrywaar jou vanoggend om te kom by 'n punt waar jy voel jy kan nie meer nie. Daar's niks wat jou vrywaar van dit. Maar en dit is hoekom ek so opgewonde is. Ek ekskuus, ek het nou al van my opgewondenheid verloor. Gaan nou weer begin opgewonde raak. Die eerste ding wat ek hierso sien is 1 Korintiërs 9 vers 27. Ek gaan net vinnig gou so toe blaai. Baie vinnig. Dit praat oor 'n wedloop. OK, ek het so 'n bietjie gekroek. Ek het my boekmerkie daar aangesit. 1 Korintiërs 9 vers 27. Maar ek kastei my liggaam en maak dit diensbaar, dat ek nie miskien terwyl ek vir ander gepreek het self verwerklik sou wees nie. Ek gaan gou vers 24 ook lees. Weet julle nie dat die wat op die baan hardloop, wel almal hardloop, maar dat net een die prys ontvang nie. Hardloop so dat julle dit sekerlik kan behaal. En elkeen wat aan die wedstryd deelneem, onthou hom in alles. Hulle nogal om 'n verwelklike krans te ontvang, maar ons 'n onverwelklike. Ek hardloop dan soos een wat nie onseker is nie. Ek slaan met die vuis soos een wat nie in die lug slaan nie, maar ek kastei my liggaam en maak dit diensbaar, dat ek nie miskien terwyl ek vir ander gepreek het, self verwerklik sou wees nie. En ek het altyd gewonder, daar's 'n spreekwoord wat sê, Sondag sendeling, Maandag ellendeling. Né? 'N Ou preek op 'n Sondag en jy het hierdie wonderlike boodskap en Maandag en voel dit asof jy soos Elia daar onder die bosse wil gaan lê. Jy word getoets. Almal kom op 'n plek waar hulle voel. Maak nie saak hoe groot jou oorwinning die vorige dag was nie. Ek weet nie hoe werk dit nie, maar die vyand kom en hy wil kom steel, slag en verwoes. Sê net vir die persoon langs, o, jy mag nie sê nie. Kyk hulle net so 'n bietjie uit. Sê in jou gedagtes vir hulle, die vyand is 'n dief. OK. Ja, die ou het 'n masker aan, so dit lyk in elk geval asof jy 'n bank gaan beroof. OK, maar die vyand is 'n dief en hy kom net om te steel, slag en te verwoes. So die eerste ding wat hierso vir my uitstaan by Elia is, kry jou voedsel by die Vader. Hy daar gaan lê, hy was moeg, hy het gewens hy gaan dood en ewe skielik toe maak iemand hom wakker en sê hierso is vir jou kos. Nou dit was brood en water, maar ek is seker, ek kan hiermee wegkom as ek sê, dit was nie net gewone brood en water nie. En hoe kry aan 'n ou vir 40 dae en 40 nagte op daai brood en water? Ek moet elke dag brood eet en dan wil ek slaap na die tyd, ek wil nie gaan hardloop nie. Maar, kry jou voedsel by die Vader. Matteus 4 vers 4 sê, maar hy antwoord, daar staan geskrywe, en dit was hoekom toe Jesus ook in die woestyn was, en hy was honger. Daar staan geskrywe, 'n mens sal nie van brood, nie net van, 'n mens leef nie net van brood nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Johannes 4, vers 31 tot 34. Intussen het sy disippels by hom aangedring, Rabbi, eet toch 'n stukkie. Dit was toe hy honger was, toe hy by die put gaan sit het, en hy die vrou daar ontmoet by die put, sy disippels het dorp toe gegaan om te gaan kos koop. Jesus was moeg, hy was honger, na hierdie lang stap toch, en hy daar by die put gaan sit, hy het die vrou gevra vir water, julle ken daai verhaal. Maar hy sê vir hulle, ek het voedsel om te eet waarvan julle nie weet nie. Die disippels vra toe vir mekaar, sal iemand dalk vir hom iets te eet gebring het? Maar Jesus sê vir hulle, my voedsel is om die wil te doen van hom wat my gestuur het, en om sy werk te voltooi.
So die eerste uitdaging, als jij komt bij een plek waar jij moedeloos is, waar jij wil touw opgooien, is: kijk naar je dieet. Wat eet jij? Lekker goed en pampoenkoekies. Net waar en wanneer je wil, of gezonde kost en balans op specifieke tijd. Ik wil zo ver gaan om te zien, dit moet jullie neerschrijven, dit is ek wat het gesê het. Jullie kan daar skryf Emiel Fourie en dan sal jullie dalk een dag, als ik beroemd is. Die rechte kost bring jou op die rechte plek. Die rechte kost bring jou op die rechte plek. Elia gaan lê onder die besembos, hy is moeg, die Here voed hom. Na die regte kos wat hy geëet het, gee hom die krag en bring hom op die regte plek in die teenwoordigheid van God by die berg Oreb. 40 dae en 40 nagte, maar hy daar gekom. So die regte kos bring jou op die regte plek. En is so gevaarlik in vandagse tyd, want ons wil 'n mens, kom ons sê 'n mens, ons wil net die lekker goed hoor. Ons wil net die wonderlike, die goeie nuus hoor en alles. Ons wil nie dissipline hê nie. Ek weet nie van u nie, maar dis sleg as ek dissipline kry. Ek kry dit nogal. Pastoor gee dit vir my baie keer, my vrou gee dit vir my baie keer. Dissipline. Hey, jy moet nou bietjie kyk. Dis nie lekker om dissipline te kry nie. Die Here gee vir ons dissipline. Dis nie lekker om my skrif te kry as jy die Here vra vir skrif. Jy wil nou graag vir jou iets koop en jy kry nou skrif en die skrif lyk negatief. Dis nie lekker nie. Vir wie van julle is dissipline lekker? O, pastoor. Ai. Is reg pastoor of sal reël dat pastoor bietjie dissipline ontvang as om met pastoor se vrou gaan praat. Dis nie lekker nie. Ons wil by plekke kom waar ons hoor wat ons wil hoor, waar mense vir jou sê, "Ag, jy's great," jy weet. En dis lekker, mens moet dit hoor. Maar partykeer dan gaan ons wil net die pudding hê. Dan luister ons hier na hierdie kan ek vas nou die Afrikaanse woord teaching. Leerstelling. Klink nie reg nie. Maar dan gaan luister ons luister na daai ou en ons lees daai ou se boek en ons vat daar en ons vat daar en ons vat daar, ons vat al die lekker goeders. Ons hardloop weg baie keer van dissipline af. Die regte kos bring jou op die regte plek. Wat eet jy in hierdie tyd? In hierdie tyd van uitdaging, in hierdie tyd waar baie van ons voel as ons wil handdoek ingooi, wat eet jy? Leef jy op daai intimidasie van die vyand wat vir jou sê, "Jeeg, jy gaan doodgaan." Dis die boodskap wat Isabel gestuur het, 'n boodskap van intimidasie. Leef jy op dit? Leef jy uit daai vrees uit en dit maak jou nog meer bevrees? Of gaan eet jy die regte kos op die regte plek by die Vader? Sien, as jy in 'n winkel instap, soos party van ons in winkels instap, ek sal nie name noem nie, party van ons bly reg oorkant winkels, en dan stap jy daar in en hulle, daar's nie boontjies in die rakke nie, daar's lekker chippies in die rakke, en chocolates, en dit vang dadelijk jou oog, en jy wil dit dadelijk hê, en jy dink, dit gaan jou laat beter voel, en dan voel jy net daai oomblik as jy dit eet, lekker, en jou energie is lekker, en dan, wie van julle het al so gevoel? En dan wil jy eers gaan slaap onder daai besembos, né? En dan partykeer pas jou mantel jou ook nie mee. OK, wag. Maar in elk geval. Kry jou voedsel by die Vader. Skryf dit neer. Kry jou voedsel by die Vader. Daai voedsel is om sy wil te doen. Daai voedsel is die woord van God. Dit voed jou, dit maak, dit gee jou energie, dit gee jou die krag om te kan aangaan ten midde van intimidasie, ten midde van jou omstandighede.
tweede punt. En nou is hy twee punte. Kry jou doel, jou mandaat, kry dit van God. Wat het God vir jou? Wanneer al goed in ons leven is, wanneer al goed in ons leven gebeur, is ons geneig om naar mensen toe te gaan wat veel sê, ach toe maar, dit is nie so erg nie. Toe maar, alles gaan weer oké wees. Weet, kom hier, laat ek jou troos. Ai, dit is so erg. Weet, my man is ook een vark, hy doen dit ook. Weet, weet, oké. Of, weet jy, ja, oké, in elk geval, laat ek nou nie verder op myself in die moeilikheid inpraat nie, kom ek probeer my eerst daar uitpraat. Ons soek mense om met ons te sympathiseer oor dit wat ons nou deurgaan. En dis reg, dit moet ook gebeur. Maar ons is geneig om net by daai mense te sit. As iemand vir ons sê, hi man, dis nie so erg nie man. Ja, ek wil nie daai ou in my lewe hê nie. Ek wil 'n ou hê wat vir my sê, toe maar, dis ok, kom ek stap saam met jou pad, kom ek hou jou hand vas, weet, ek stap saam met jou. Ek wil so iemand hê. Dis maar net ek. Maar jy kort iemand wat vir jou sê, dis wat ons nou gaan doen. Hier is jou mandaat, dis wat jy moet gaan doen. En ek so blij die pastoor is hier, want ek het 'n belydenis om te maak. Baie keer gaan ek naar die pastoor toe, en dan wil ek so graag, jy moet vir my sê, ach, toe maar, dis ok. Het. En dan gee hy my mandaat, en hy gee my drie ander goeders om te gaan doen. Maar ek wil nou gehad het, die pastoor moet nou luister vir my story. Soos Elia wil hê, die Here moet luister na die story wat hy hom vertel, van hoe erg het met hom gaan. En God gee vir hom die mandaat. Hoekom? Hoekom gee God vir hom die mandaat? Want in die mandaat is die krag. In jou mandaat is jou krag. Daardie mandaat stel 'n krag in jou lewe vry, wat jou in staat stel om aan te gaan. Sympathie stel nie krag vry nie. Dis lekker om te hê. Mandaat stel krag vry. God se mandaat stel krag vry. So het al die kere wat pastoor Cornelis vir my as ek sê, "Maar pastoor, dit en dit en dit," dan sê hy vir my, "Is dit reg? Het jy dit gedoen? Het jy dit gedoen?" Hy gee my die mandaat, want hy weet ek het die krag nodig om aan te gaan. Dankie pastoor. Vir elke keer wat pastoor die mandaat gee. Lukas 5 vers 5. En dit is die disippels wat vis gevang het, die hele nag vis gevang het, niks gevang het nie. Jesus sê vir hulle, gaan vang weer 'n bietjie vis. Meneer, antwoord Simon, ons het die hele nag deur geswoeg, sonder om iets te vang. Maar hoor wat sê hy. Maar op u woord sal ek die net uitgooi. Ek weet nie of hy dit geweet het nie, maar Jesus het 'n mandaat gegee. Die ou kom en sê, ons het die hele nag vis gevang, ons het niks gekry nie, ons is onsuksesvol. Jesus sê nie, ach toe maar man, môre sal dit weer beter gaan, môre gaan julle weer visse vang. Hy stuur hulle dadelik uit, hy gee hulle mandaat, hy sê vir hulle, gaan weer uit. Hulle sê, ons het die hele nag niks gevang nie, hulle het hulle emosies, hulle het gesê, maar op die woord, gaan ons. Toe hulle die mandaat vat, toe hulle gaan, toe word daar krag vrygestel, 'n bonatuurlike krag. Wat gebeur? Toe moet hulle begin bid, dat hulle skep in die sink nie, want toe het hulle so baie visse gevang, hulle weet nie, toe nie wat om met alles te maak nie. Matteus 8, vers 8 en vers 13, die hoofman, ok, en die hoofman oor 100 antwoord en sê, Here, ek is nie werd dat u onder my dak inkom nie, maar spreek net 'n woord, en my knegt sal gesond word. Jesus sê toe, gaan terug, en wat jy geglo het sal gebeur, en sy slaaf het op daardie oomblik gesond geword. Wat sê hierdie man eintlik? Hy sê, gee my net die mandaat, want ek weet het sal so wees.
Gee nie die mandaat, spreek nie die woord, ek weet het sal so wees. Gee dit net. Ek weet hoe werk het. Ek weet hoe werk autoriteit. Gee my nie die mandaat en sê, gaan huis toe, jou slaaf sal gesond wees, ek weet het gaan so wees. My eerste uitdaging, ek het twee uitdagings. Die eerste uitdaging is, wat en waar eet jy? Ek praat nou nie van die plekke waartoe ek hou van om te gaan nie. Ek praat van geestelik. Wat en waar eet jy? Want die regte kos bring jy op die regte plek. Die tweede uitdaging is, weet jy wat is Godse mandaat vir jou in die seisoen van jou lewe? Laat God met jou praat, luister na sy stem, hy praat ook anders met jou as voorheen. Wat is ons verwagting? Ek kan vir julle sê wat is my verwagting. Ek soek sympathie, ek wil meer gevoel hê, ek wil bemoediging hê. Dit is nie altyd vir my lekker om die perspektief te kry. Maar weet julle wat, hierdie goed gaan my tydelik help. Maar die ding wat my gaan deurdra is die mandaat. Van dit wat God vir my het. So ek wil vanoggend vir u vra, weet u wat is die mandaat wat God in hierdie seisoen vir u het? Want daai mandaat gaan vir jou die krag gee. En ons sien dit nie altyd nie. Was dit Abraham? Dit was Abraham, né? Wat 'n belofte gehad het, 'n mandaat gehad het, wat gesê het, jou nageslag gaan so baie wees, soos die sand van die see en die sterre in die hemel. Het hy daai mandaat gesien gebeur? Nee. Hy het aangehou tot op die einde. En hier sit ons allemaal vandag. So baie keer is die mandaat daar om jou die krag te gee om aan te gaan, maar party ouens raak moedeloos as hulle nie sien dat hulle die mandaat kan klaarmaak. Maar dit is nie net vir jou nie, dit is vir jou, julle, allemaal na jou. Ons het baie groot drome en ons glo ons het 'n mandaat gekry vir daardie stuk grond op die plaas. Ons is besig met ons mandaat. Maar dit is nie net vir ons nie. Dit is vir ons kinders, vir ons kinders se kinders. Ek het 'n definisie gekry op Google. Een van die goeders wat mandaat, mandate, give someone authority to act in a certain way. Ek gaan dit weer sê, give someone authority to act in a certain way. Selle as wat pastoor Pieter van gepraat het, van die manne wat die eselin moes gaan haal het, hulle het 'n mandaat gekry om die eselin te gaan haal, onthou julle? En daar is vir hulle gesê, gaan haal, en as iemand julle vra, dan sê julle, dit is vir so en so, dit was die mandaat in die eselin het gekom, niemand het daad nie aan daarna gekraai nie. Wat is jou mandaat? Sien ons allemaal kom op 'n punt in ons lewe waar ons moeg is, waar ons wil handdoek ingooi, waar ons wil tou opgooi, waar vreselike goed met ons gebeur. Rowwe goed, ek praat nie van klein goedjies nie, ek praat van rowwe goed. Rowwe goed. Slegte goed. Slegte goed. Groot goed. Gebeur met ons. Partykeer verwag ons dit, partykeer is dit heeltemal onverwags. As 'n dief kom inbreek, kom steelslagende verwoes, sê hy vir almal, hallo, ek is hier so, koekoe, ek gaan inbreek hier so by jou huis, hallo. Nee, hy kom in, hy klim in deur 'n venster, hy breek in, en as hy in jou huis was, ek weet nie wie van julle is al beroof nie,
Studenten, wie van jullie het al cellfone beroof en laptops beroof? Nee, jij beroof niet. Jij is beroof van. Maar in elk geval, oké, wacht. Nie hele hande opzet. Jy voel, na die tyd voel jy so. Hier was iemand in my plek gewees. Dis hoe die vijand jou laat voel. Die vijand kom in, maak die saak waar jy bly nie. Of jy in Woodlands bly, en of jy in Universitas bly, en of jy in die ouwe thuis bly, en of jy waar jy ook al bly. Dit vrywaar jou nie, dat iets nie kan met jou gebeur nie. So allemaal van ons kom op die punt waar ons voel, ek sien nou nie meer kans nie. Maar ek wil vandag ontrarig vir julle sê. En glo my, ek sê dit nie ligtelik nie, ek praat van ondervinding. Daar kom een tyd in die ouse lewe wat jy net voel, kan nie meer. En wat die Here vir my gesê het uit hierdie stuk is, Emiel, eet die regte kos, want die regte kos bring jou op die regte plek. Kry die mandaat. Emiel, jy wil baie keer hoor, ag jammer, dis nou so verskriklik van jou laptop wat gesteel is, en joh, ek wens ek kan sommer vir jou een nuwe laptop koop, of verstaan, ons allemaal wil het hoor. Maar dis nie die ding wat jou gaan laat maak aangaan nie, die mandaat, dit wat God oor jou leven spreek, daaruit kom die krag om aan te gaan. Kom die krag om voor te gaan. En dis nie asof die Here gedink het, okay, ek gee nou nie om wat met jou gebeur nie, jy moet nou net gauw hierdie werkies vir my gaan doen. Die Here het hom kom haal met 'n wa van en perde van vuur. Hy was spesiaal vir die Here. Net omdat ons nie altyd hoor wat ons wil hoor, en kry wat ons wil kry, beteken dit nie, ons is nie spesiaal nie. Ons is geneig om te dink, dat as ons disipline en mandaat kry die hele tyd, is ons nie spesiaal nie. Ons wil spesiaal voel. Kyk hoe spesiaal het voel die Here vir Elia toe om kom haal. Ek weet nie van 'n ander ou wat die Here wa van vier en perde kom haal is nie. Hy het nie net die vier goedjies gedoen nie, hy het nog aangegaan. Onthou julle waar sy slaaf gesê het, o, die vijande is reg rondom ons, daar is, ek sien nie wat gaan nou gebeur nie. Toe sê, ach Here, maak toch net die ouse oor op, dat hy kan sien. Wanneer jy besig is met Godse mandaat, is Godse beskerming op jou, is Godse enablement, sy grace op jou, is Godse voorsiening daar, wanneer jy besig is met sy mandaat. So ek moet baie seker maak dat ek besig is met sy mandaat. Want dit gee my die autoriteit. Ek wil vanoggend net vir een en elkeen wat hier sit, wil ek regtig net vanoggend bemoedig. En as jy vanoggend hier sit en jy kom op 'n punt, of jy was al op 'n punt, of jy is dalk op 'n punt, of 'n seisoen in jou lewe waar jy voel, dit is nou 'n bietjie te veel vir my. Wil ek jou vanoggend bemoedig en ek wil vir jou sê, God het 'n amazing, 'n wonderlike plan met jou lewe. God het 'n spesifieke en 'n spesiale mandaat vir jou wat vandag hier sit. Jy is hier vanoggend om te hoor wat Vader God se hart is, en dit is vir jou vanoggend wat hier sit. Kry jou mandaat. Dalk weet jy wat jou mandaat is. Maar hardloop met dit. God gaan vir jou die krag gee. God gaan vir jou die deurbraak gee. Amen. Kom ons sit net so, dan bid ek vir ons. Vader God, baie dankie dat ons net kan kom in hierdie môre, en ons wil net vanoggend voor U kom, en ons wil sê, Here, party van ons voel vanoggend dalk moeg. Party van ons voel dalk vanoggend, ons sien nie meer kans nie. Ons wil dalk handdoek ingooi vanoggend, maar Vader, dankie vir die woord wat ons vanoggend verseker, dat wanneer ons voedsel van U kry, Here, wanneer ons reg eet, Vader God, dan bring het ons op die regte plek. Here, waar ons mandaat van U kan ontvang, sodat ons in die krag van die mandaat wat U vir ons gee, soos wat ons gelees het van hierdie vissermanne, soos wat ons gelees het, Here, van hierdie offisier, dat ons in die krag van daardie mandaat kan gaan, en dat ons
dit kan vervul. Here, en daarom is mijn gebed voor een en elkeen wat vanmorgen hier sit, dat u voor ons zal duidelijk maken die mandaat wat u voor ons het, dat ons met dit sal hardloop, dat ons nie sal toelaat, dat ons geïntimideerd wordt door ons omstandighede, door die seisoen waarin ons onszelf tans bevind nie, Here, dat ons nie onszelf sal wil handdoek ingooi nie, Vader God, maar dat ons mandaat sal opneem, dat ons sal hardloop met dit wat u vir ons het in hierdie seisoen, Here, dat u vir ons die krag sal gee. My gebed is, dat bonatuurlike krag sal kom, oor elkeen wat hier sit, wat sê, Here, wys my die mandaat, dat daar die bonatuurlike krag sal kom, dat daar die bonatuurlike krag, elke juk van die vijand sal breek, dat daar die bonatuurlike krag, elke persoon wat gevangene voel, sal vrymaak vanochtend in die naam van Jesus, dat elke persoon vanochtend wat hier sit, die vermoe het om los te kom van die leens, van die vijand, van die moegheid, van die verslaanheid, van die hopeloosheid, in die naam van Jesus, en dat elke persoon wat vanochtend hier sit, en die wat luister, Here, dat hulle sal bewus raak van die kracht wat is tot hulle beskikking en die goddelike mandaat oor hulle lewe. Dit is mijn gebed vanmôre. En Here, ek bid soos wat ons van hieraf uitgaan, dat ons alles uit ons dieet uit sal sny, wat nie van u af is nie. Dat ons reg sal begin eet in die gees. Dat ons nie na allerhande poedings toe sal wil hardloop en deur allerhande leerstellings heen en weer, maar dat ons onwrikbaar sal staan op die mandaat wat u vir ons gee. Here, en as ons mandaat hierdie gemeente is, dat ons voluit in hierdie gemeente sal hardloop met die mandaat wat u gegee het. Vergewe ons, Here, waar ons baie keer ons eie agendas gehad het, waar ons baie keer ons eie planne wou maak. Kom, maak ons oop, Vader, vir u mandaat, dat ons in dit sal hardloop. En dit is my gebed vanmôre in Jesus se naam, in daardie naam alleen. Amen.